Wie van julle weet dat nie alle tegnologie is goed vir jou nie? En terwyl ek so praat, sê die Here vir my: My tegnologie se naam is teenwoordigheid. Skryf dit gou neer. Ons sê van die teenwoordigheid van die Here. Nee, die Here is hier teenwoordig. Franka, een van ons vroutjies, by Vrydag aan sy huiskerk, en sy deel ook 'n ding waar sy met 'n reis met die Here is, en sy sê, ai, die vyand probeer ons in ons verlede hou. Wie van julle weet, hy hou ons besig met ons verlede. Ander worry oor die môre. Maar ons is nie teenwoordig. So julle, 'n baie eenvoudige oefening wat ons mee vandag hier kan uitstap, is om meer teenwoordig te wees. Kom ons sê dit gou saam. Om meer teenwoordig te wees. Dis al. So simpel is dit. Jesus by die vrou by die put was teenwoordig. Hy was moeg. Hy het nie saam met hulle gegaan nie, want hy was moeg. En dan gebeur hierdie oomblik, en omdat hy teenwoordig is, gee hy aandag aan hierdie vrou, en hy kyk dieper as wat enig iemand gekyk het. En julle ken die storie. En julle, ek dink ons almal kan vanoggend, as ons nou gaan opstaan vir die Here, sê, Here, maak my meer bewus van u teenwoordigheid, sodat ek meer teenwoordig kan wees. Amen. In alles wat ek doen, in alles waarmee ek besig is,